Want ze zien ons vader, die draagt ons een liefde nader, ons zal die helden brengen. Die goedheid straalt door die hele aarde, die grootheid van die genade. Ons sal sing vir die Heer, is ons rots en is ons vesting, en ons sal sing, ja ons sal sing.
Jezus, Heere, dank je dat ons vanochtend kan komen, Heere, en verklaar, Heere, soos in die hemel, so ook op die aarde, soos ek ons geleer het om te bid, Jezus. So dank je, Heere, daar is geen siekte in die hemel nie, en het geen virus daar kan heers nie. So dank je dat ons kan verklaar, soos in die hemel, so op die aarde. In Jesus naam. Heere, U is goed en U doen goed. Heere, en U is steeds in beheer. Dank Heere dat ons volgend ons oog kan lig naar die een wat die einde van die begin ken. Heere, en ons sê vir U dankie vir deurbraak. In die naam van Jesus. Ons sê vir U dankie vir vrede, Heere, in ons huise. Ons sê vir U dankie vir restaurasie, Here. En ons eer U vir wie U is, Here. Ons nooi U op net, Here, om net heerskap uit te vat, Here. In ons lewens. In die naam van Jesus bid ons dit. Hallo, welkom by week 6 met ons reeks Onmisbaar en ons thema vandag is onthou. Om jouself te herinner, nou as jy my goed ken en die mense wat my ken, dan sal jy vir jou sê, ek is nogal een visuele mens, ek hou van prentjies, ek hou van foto's en vandag het ek een paar foto's gebring en die rede hoekom ek hier foto's gebring en dit is momente wat vir my belangrik was, dat iets in die moment gebeur was, vir my besonder was, hierdie ene wat ek hier so het, is een van ons eerste muziekvideo's met die Ons Vader albums wat ons gedoen het. Daardie dag was nogal vir my besonders. En die rede hoekom ek hierdie foto nog het, is, ek is mal daaroor, as een abstracte idee, een concept, wat net een droom of idee is, tot verwerkeliking kom, wanneer het een concrete, praktische, tastbare iets word. In dit, in die kreativiteit, is daar vir my hierdie stuk goddelikheid, daar is vir my iets geestelik wanneer mense skep, en dis hoekom ek hierdie foto, so hierdie foto herinner my om te droom, om altyd dit wat God in ons hart plaas, om uiting te gee daarin, dis nogal belangrik. En dan, een van die ander foto's wat ek gebring het, is een besonderse foto vir my, dit is een foto van ek en my familie, daar is my vrou Janita, is my sienkie Matteo, hier is my dochterkie Eibriel, nou obviously, gelukkig is dit ek daai. Nou, hoekom hierdie foto van my sonder is, ek het nooit gedink, ek sal nie voorreg om so wonderlike, mooi familie te, so hierdie herinner my aan Godse genade oor my, en in my, en vir my, en as ek daarna kyk, dan wil ek net huil, want dit herinner my, en dis wat foto's doen, en ek hou van travel, so ek het baie travel foto's, en baie keer sal ek teruggaan en gaan kyk op hierdie travel, ek hou van Instagram, ek sit baie keer foto's en neem het, want dit herinner my, dit het al vir my soos een archief geword, wat my help om goeders te onthou. Iets wat ek nog saamgebring het, wat vir my besonder is, is ek memorabilia, momentos, dit is een kruis wat ek gekry het in die tuin van Getsemane, en wat my herinner aan die kruisiging, en dan ook een nagmaalkelkie, wat sê Garden Tomb, Jerusalem. En dis besonder. Maar iets anderste, wat my help onthou en my herinner aan iets wat in my lewe gebeur het,
is een litteken, is een litteken wat hier op mijn linkerkantste pols is. Hierdie litteken helpt mij om te onthou van iets wat in mijn leven gebeur het. Nou, ek het onlangs toe lees ek iets en die frase in hierdie boek was voor mij besonders geweest. Die persoon het gepraat van scars, litteken, soos ek nou na verwijs die op mijn arm. And that we should not wear our scars as remembrance of pain, but as badges of honor. So ek wil jy vertel van hierdie litteken, hierdie badge of honor hier in my linkerkantse arm, van wat met my gebeur en hoe dit my herinner, my help onthou wat het in my lewe gebeur. Ek was 4 of 5 jaar oud en ek het saam my pa winkel toe geloop, ons het gaan brood koop by die winkel en op pad terug, toe stop ons by die parkie en ek het, was mal oor die slide, die slide was baie hoog, vandag is ek baie korter, maar daai dag was het vir my baie hoog. En my pa vra, asseblief, kan ek af, en my pa sê, jy was eindelijk haastig by die huis kom. En my pa sê toe, okay, net een keer, nee, en ek sê net een keer, en ek is op, en ek glij daar af, maar hy is glad en vinnig. En ek het afgeglij, en toe ek in die sand val, ek vermoed wat gebeur het, iemand het daar een bykie gekeier die vorige aand, en hulle het een gebreekte bierbottel onder die grond in die sandpit waar die kinders speel gesit, en toe ek val in die sandpit, toe val ek met my gewrig, my pols, op die stikkende bierbottel, en hy sny my gewrig. Ek onthou, ek begin skree, en ek het dadelijk begin toedruk, en daar is toe nou glas, en ou bier, en sand hier so in my wond, en ek druk net, en my pa kom, hy kom help my, en hy vat my huis toe, maar ek wil nie oopmaak, en toe ek by die huis kom, maar jy weet wat moet gebeur, hierdie wond moet ontsmet word, hy moet behandel word, maar ek het so seer, en ek hou hom toe, en nou ja, my pa moes my hand oop forceer, dat my ma hierdie wond kan behandel, en toe sê daai, ek weet nie wat het hulle gebruik, detol of iets, opsit, toe dit so gebrand. En nou, 35 jaar later, het ek nog steeds hierdie litteken. Maar hy is nie so seer nie, ek hou hom nie meer toe nie, hy is sigbaar en ek kan sien, ek kan onthou wat gebeur het. En baie keer in my en jou lewe het ons iewers seer gekry, en dalk is dit nou nie een fysische wond, en dalk is dit een emotionele wond. Maar jy kan hierdie wond gebruik om jou te herinner, as het, to wear it like a badge of honor, om jou te herinner aan dit wat gebeur het. Soos een foto, soos ietsie wat jy gekry het by die plek waar jy by gaan kuier het. Maar net soos het vir ons as kinders van die Here belangrik om onszelf te herinner aan wat God vir ons gedoen het. Dit is vir ons verskriklik belangrik om onszelf te herinner aan wat gebeur het. Hoekom? Sodat ons met wysheid en met insig vorentoe kan gaan en een beter lewe lei. Die Bybel vergelyk dit met iemand wat in een spieël kyk, nou iemand wat die woord hoor en het nie doen nie, is iemand wat eintlik vergeetachtig is, om wanneer hulle na hulle self kyk in die spieël, en wegdraai, en dadelijk vergeet het hoe hulle lyk. Het is belangrik om te onthou. Hoor gij so wat sê Jakobus 1 vanaf vers 24, hy sê, jy bekyk jouself, gee pad en vergeet wat jy gesien het. As jy jou echter verdiep in Godse volmaakte wet, die wet wat een mens vry maak, en jy doen wat sê, en jy vergeet nie wat jy gehoor het nie, dan kan jy Godse seën verwag op wat jy doen. Het is so belangrik het vir ons is, om te onthou. Ek het al onlangs een studie gelees, wat sê, dat ons is nie baie goed, en om goed te onthou nie. En wanneer ons onthou, die manier hoe ons het onthou, is nie altyd baie akkuraat nie. En ek dank die Here dat ons die woord het. Dink gou aan hierdie wonderwerk, 'n dokument, iets wat verwoord is, en meeste van ons het meer as een Bybel in ons huis, wat ons na toe kan teruggaan en sê, ek herinner myself aan wat die Here vir my gedoen het, die Here vir ons gedoen het, die Here oor geskiedenis gedoen het, en wat hy van my verwag, hoe om te lewe, en ek kan my dagliks, kan ek my herinner aan dit. In Hebreërs 10, dan skryf die Hebreërs skrywer vir die gemeente, om hulle weer te herinner, sê, hey, hou op vergeet, onthou. Vers 32, hy sê, dink terug aan die mooie tye van vroeër, toe Godse lig vir die eerste keer in julle lewens geskyn het. Miskien kan ek jou vra daar waar jy sit. Dink gou terug aan jou bekering. Dink gou aan daai eerste dag, daai eerste ontmoeting.
As dit vir jou 'n bietjie moeilik is, dink aan jou vrou of jou man of die eerste dag toe jou kind gebore is en jy die eerste keer in jou kind se hand gevat het na die geboorte. Hoe het dit gevoel? Wat was daai oomblik? Hoeveel werd was dit vir jou in die foto's wat geneem is? Elke keer as ons Kersfees by mekaar kom, dis hierdie spesiale momente, hierdie oomblikke wat ons vasvang in 'n foto. Hoekom? Want ons wil onsself herinner want dit is vir ons 'n belangrike moment. En dan gaan hy verder in vers 35 waar hy sê moenie hierdie vertroue in God deur julle vingers laat glip nie. Dit hou vir julle 'n groot beloning in. Wat jy nodig het, is om te volhard, sodat jy kan voortgaan om God se wil te gehoorsaam. Dan sal jy ontvang wat God beloof het. Ek hoor dit so wat hy sê, moenie hierdie geleentheid mis nie. Moenie hierdie oomblik deur die vingers laat glip nie. Herinner julle aan dit wat God gedoen het en omdat hy dit gedoen het, kan hy dit weer doen. En daarom hoef ek nie te vrees vir die toekoms nie, want dit is moontlik vir die toekoms ook. Vir ons as kinders van die Here is daar sulke oomblikke wat vir ons belangrik is om onsself te herinner, om te onthou wat het gebeur in ons wandel met die Here. En een van daai oomblikke is ons bekering. Vanoggend het Johannes so mooi beskryf van hierdie metanoia, hierdie bekering, hierdie 180 grade, wanneer ek hierdie kant toe geloop het en nou ontmoet ek Jesus Christus, dan draai ek letterlik 180 grade en ek loop 'n ander pad, ek het 'n ander lewe wat ek lei. Wanneer laas het jy jouself herinner aan jou bekering? Om die vraag te vra, wie is ek en wie het die prys vir my betaal? Een van hierdie ander momente is die doop. Onthou jy nog jou doop? Onthou jy hoekom jy jou laat doop het? Onthou jy toe jy in die water ingegaan het? Onthou jy toe jy voor mense gestaan het en of het by die huis was en of het by die kerk was en waar ook al, van 'n rivier of van 'n dam iewerste, onthou jy daai oomblik? Wat is die beloftes wat jy gemaak het? Onthou jy dat jy jouself vereenselwig het, nie net met die dood van Jesus Christus nie, maar ook met die opstanding van Jesus Christus, om in hierdie koninkrykslewe voort te gaan. En hierdie derde moment is nagmaal. Nagmaal is so 'n belangrike sakrament. En nagmaal is meer as net twee elemente wat ons by mekaar bring as 'n metafoor om ons te herinner. Ja, dit is die wyn en die brood wat ons by mekaar bring, die sap en die brood. Die een praat van bloed en vergifnis en die ander een praat van genesing. Dis nie net hierdie elemente nie. Dis ook 'n metafoor. 'n Metafoor van 'n dieper taal van hierdie misterie waar ons 'n bietjie insig in kry. Wat hy sê, hierdie is my bloed tot vergifnis. Wat beteken ek en jy is vry? So herinner jou, soveel keer as wat julle by mekaar kom, herinner jou aan hierdie. Jy is vry, die prys is betaal. Hier is my liggaam tot genesing. Hierdie is meer as twee elemente wat by mekaar kom om ons te herinner. Hierdie is meer as 'n metafoor om vir ons 'n dieper taal van die misterie van wie God is te leer. Hierdie is ook die krag van God tot redding. Omdat God die onmoontlike vir ons moontlik gemaak het. Omdat hy die prys betaal het deur Jesus Christus aan die kruis. Tot gehoorsaamheid. So ek wil hierdie skrifgedeelte vir jou lees. En ek bid soos wat ek hierdie skrifgedeelte vir jou lees. Dat daar iets in jou hart sal gebeur rondom die nagmaal. Om jouself te herinner aan jou bekering. Aan jou doop. En dan sê soveel keer as wat ons by mekaar kom. Sal ek as 'n gelowige ander onthou. En herinner, en myself herinner en onthou aan dit wat aan die kruis gebeur het, deur middel van die nagmaal, hierdie sakramente gebruik. Ek lees vir ons uit 1 Korintiërs 11 vers 3. Dit is wat die Here self gesê het, en wat ek destyds aan julle oorgedra het, en net soos ek dit ontvang het, in die nag wat die Here Jesus verraai is, het hy die brood geneem, en nadat hy God gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dit is my liggaam, dit is vir julle, gebruik dit ter herinnering aan my. Net so het hy die wynbeker na die maaltyd geneem en gesê, hierdie beker is die nuwe verbond wat verseël is deur my bloed. Gebruik dit elke keer as julle daaruit drink,
ter herinnering aan mij. Want elke keer als je aan hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig je die Heere se dood totdat hij terugkomt. Kom ons kom terug bij dit waar het eindelijk gaat. Jesus Christus. Jesus Christus aan die kruis. Die prijs wat hij betaal het, hy wat gesterf het, hy wat opgestaan het, hy wat opgevaar het en sit aan die rechterhand van God. Hy wat vir ons die Heilige Trooster, die Heilige Geest gestuur het, sodat ek en jy in die volle waarheid kan leven. Mag jy hierdie week wat kom, die evangelie as die kracht van God tot redding ervaar in jou leven, omdat jy jezelf herinner het aan die kruis, jou doop en jou bekering. Hemel Vader, baie dankie. Dankie dat U ons herinner. Dankie dat die woord ons herinner, die Heilige Geest ons herinner, dat ons vrienden, ons geloofsgemeenskap ons herinner. Dankie dat ons lofprysing en aanbidding liedjies kan aansit om ons te herinner. Dankie dat ons eie geliefdes ons herinner. Maar Here, ek wil ook myself herinner om te onthou dit wat U vir ons aan die kruis gedoen het. Belangrik om te weet wie ek is en wie het hierdie prijs vir my betaal het, sodat ek die kind kan wees. Dankie vir hierdie evangelie, hierdie goeie nuus, wat die krag van God tot redding is, in en deur gelowiges is. Ek bid vir elkeen wat hierdie boodskap gehoor het, Here, dat hulle scars of pijn en littekens, eindelijk badges of honor sal word, dat hulle self sal herinner aan Godse goedheid en genade. Ek bid het in Jesus naam. Amen.